Suid-Afrika het die laaste maand 'n groot toename in geweldsmisdaad gesien, spesifiek op die platteland, maar meer spesifiek op plase. Die publiek is verstaanbaar kwaad en is haastig op soek na 'n manier om misdaad te keer. Vandag praat ons oor gemeenskapsveiligheid en oor AfriForum se strategie om saam met die publiek die stryd teen geweldsmisdaad aan te pak. By ons in die ateljee vandag is Ian Cameron, hoof van gemeenskapsveiligheid by AfriForum, en generaal-majoor Roland de Vries, afgetrede generaal van die Suid-Afrikaanse weermag. Baie welkom. Ian, miskien as 'n inleiding, kan jy dalk net bietjie perspektief gee op die geweld wat ons die laaste maand gesien het en ook AfriForum se reaksie daarop. Ernst, ek dink, kyk, ons is gewoond daaraan om tussen Kersfees of die hele feesseisoen en dan tot omtrent die begin van Februarie sien ons dikwels dat geweld taamlik hoog is. Nou, die polisie het eintlik taamlik 'n goeie werk gedoen oor die Desember tydperk wat rowe betref, veral in Gauteng het hulle taamlik 'n goeie werk gedoen, maar ons sit met die krisis dat ons na dit gesien het 'n skielike toename in geweld is veral in landelike gebiede. Nou, as ons kyk na plaasaanvalle spesifiek, soos wat ons vroeër gesels het, is daar amper 2 aanvalle per dag. En in die afgelope 23 dae is daar meer as 15 mense al reeds vermoor op plaas. Nou, jy weet, dit is eintlik baie sleg, maar ons begin al klassifiseer tussen wat is 'n erge moord of wat is 'n goeie moord en wat is 'n erge moord. En ons het die laaste tyd gesien dat meeste van die moorde erge moorde geword het. So dit sê weer daar's 'n ernstige probleem as ons begin om moord te klassifiseer in grade van hoe erg dit is. Nou, net kortliks, as ons gaan kyk na wat in Balfour gebeur het, wat dit eintlik 2 generasies is en kinders wat nou of 2 generasies is wat vermoor is en kinders wat nou sonder ouers is en wat in Dullstroom gebeur het. Die wreedheid is asof dit die laaste 2 weke drasties toegeneem het en op amper elke geval sien ons dat daar nog wreder aksies is wat gedoen word. Roland, jy wat nou uit 'n militêre agtergrond uitkom, hoe het dit gebeur dat jy by AfriForum betrokke geraak het wat gemeenskapsveiligheid betref? Ernst, wat gebeur het is, net nadat ek en my vrou Henriette teruggekeer het uit die Midde-Ooste uit, het ek 'n gesprek gevoer met my swaar, Dr. Johan de Lange, in Vanderbijlpark. Hy was ook 'n slagoffer van 'n plaasmoord op sy kleinhoewe op Vanderbijlpark, langs die Valrivier, toe sy seun koelbloedig doodgeskiet is in 2007. En hy en sy vrou self aangehou was in hulle huis. En natuurlik, uit hoofde van my ervaring as 'n oud militaris, het ons daaroor gesels. En dat 'n mens soek gewoonlik vir oplossings as jy kyk na so 'n situasie. En ek het ook na aanleiding van my betrokkenheid by baie van die veteranenorganisasies in die militêr, het baie van my vriende my versoek, toe ek terugkom uit die buiteland uit, dat ek moet betrokke raak by hierdie situasie. Nou, ek is afgetree, 72 jaar oud, en ek en Henriette bly tans op Plettenberg Baai. Ek het toe begin dink aan hierdie situasie en gesê, is daar oplossings? Hoe gaan ons die gemeenskap betrokke kry om 'n gemeenskaplike doelstelling vir hulle self te bepaal, om te kyk hoe hulle hierdie misdaad kan bekamp. En op 'n stadium, en ek dink hy is ook 'n baie goeie vriend van AfriForum, het Dr. Leopold Scholz by my kom kuier. Ons skryf natuurlik saam boeke oor die grens, soos wat julle self weet. En hy het een aand so op my gesit en gesels, toe sê ek vir hom, luister man, hier's 'n groot probleem wat ons benadering aan betref, wat as ons kyk na geweldsmisdaad, want dit grens vir my aan terreur. Ek weet, as ek en een praat daarvan, praat ons van 4de generasie oorlogvoering. Met ander woorde, dit is mense wat nie staatsbetrokkenheid het, wat in bendes opereer, maar as jy gaan kyk na hulle optredes en na hulle taktiek, dan grens dit aan revolusionêre oorlogvoering taktiek en laerskaalse insurgensie oorlogvoering in baie opsigte, want baie van die mense wat die misdade pleeg, kom van oorkant die grens. So jy sal sê, jy is 'n ou bekende uit die grensoorlog uit. Jy sal sê daar is ooreenkomste tussen wat ons op plase sien vandag en 'n oorlog. Absoluut. En ons het so begin dink aan hierdie hele proses, en ek het baie met een daaroor gepraat, en ons het begin kyk, hoe kan 'n mens kyk na byvoorbeeld die beginsels van teenrevolusionêre oorlogvoering, om dit toe te pas in die tipe van strategieë wat ons moet ontwikkel, en die tipe operasionele konsepte wat ons op die grond moet uitvoer. Want dit help nie as jy met blou ligte rondry en die misdadiger kan sien waar jy beweeg nie,
en hy het die inisiatief en jy het nie die inisiatief nie. En as 'n mens kyk na die hele situasie, wanneer ons teen misdadigers optree, het hulle die inisiatief, hulle die inligtingsnetwerke, hulle is goed georganiseer. Ek praat altyd van onder die lyn waar die nevel-effek het, waar dinge nie sigbaar is, waar die krimineel optree en waar hy sy netwerking doen, waar hy sy beplanning doen, en sy verkenning en sy organisering. En dan vir een moment in tyd betree hy ons wêreld vir ongeveer 2 minute in plaas aanvalle baie kere vir 9 ure waar hulle brutale marteling pleeg, maar niemand weet daarvan nie. Dis nie sigbaar nie. Hoe gaan jy sigbaarheid kry oor die situasie? Jy kan dit alleenlik doen as jy inligtingsgedrewe operasies voer. En as dit jou hoofdrywer is vir die tipe operasies wat ons moet voer teen die brutaliteit waarmee ons gekonfronteer word. En natuurlik wat daarmee saam gepaard gaan is behoorlike bevel en beheer, gesien uit 'n militêre oogpunt. Ons het fantastiese stelsels wat funksioneer dwars oor die land. Ons kyk byvoorbeeld na die WhatsApp groepe. En jy kry WhatsApp groepe oral in die land, maar niks is geïntegreer nie. Met ander woorde, wat gebeur met al die inligting wat ons het? En ek dink dit is een van die belangrike dinge wat voortspruit uit die strategiese ontleding wat ons saam met een in sy span gedoen het. 'n Kernspan van jong, dinamiese ouens wat 'n oplossing soek, waar ons begin kyk na inligtingsgedrewe operasies en waar ons baie ernstig is nou om 'n sentrale veiligheidsentrum te stig by AfriForum, waar ons hierdie stelsels kan integreer en om dit dan in die gemeenskap in te vat, om dan georganiseerde stelsels te vestig waar alle groepe saamwerk, maar rondom 'n gemeenskaplike doel. Ek verwys daarna uit my militêre agtergrond as gesamentlike oorlogvoering, waar 'n klomp mense kan saamwerk, al die landbouorganisasies, besighede, individue, families, maar waar hulle geïntegreer word in 'n stelsel waar ons die inligting bruikbaar kan maak en dit kan gebruik om operasies te beplan en uit te voer, sodat ons in 'n proaktiewe mode kan toetree en waar ons inligting ten bate van ons stelsel kan gebruik en waar ons die inisiatief kan terugvat en die wêreld ongemaklik maak vir die krimineel daar buite. En ek dink dit is basies die strategie waarmee ek en Ian en sy span nou na tevore gekom het en wat ons wil deurvoer. Maar ek verwys daarna as die swaartepunt. Die swaartepunt lê by ons gemeenskap. Die gemeenskap moet bemagtig word om die inisiatief te neem en hulle self te organiseer. En dit is 'n defensiewe en 'n offensiewe strategie. Met ander woorde, ons kyk nie net na huis- en haardbeskerming nie. En op die volgende vlak gemeenskapsbeveiliging wat stedelike en plattelandse weerbaarheid aanbetref nie. Maar bo-op dit moet ons 'n offensiewe vermoë plaas sodat ons die stryd na die krimineel kan neem. En ek dink ons beskik oor die vermoë om dit te doen. En ons praat van vrywilligers wat buite die staatsbestel hulle self moet beskerm, want die staat is nie besig om dit te doen nie. As ek dit so kan vra, miskien net eers konteks, 'n groot probleem rondom plaasmoorde is die stilswye wat daar van die regering afkom. In 2003 was die kommando's afgeskaf wat saam met die weermag gewerk het. Ja. 2007 het die polisie aangekondig hulle gaan geen verdere syfers daaroor bekendstel nie. Nou verlede jaar was daar weer positiewe geleide gewees toe die polisiekommissaris gesê dit word weer 'n prioriteit, maar wat die regering oor die algemeen betref is daar nog 'n groot stilswye en dit skep agterdog by mense en mense voel hoekom is die regering so stil hieroor en mense wat wonder is dit polities gedrewe of nie, beskou die regering se stilswye as 'n antwoord op daardie vraag. Maar verstaan ek jou reg dat om dit nou in jou terme te plaas wat mens eintlik moet doen is 'n burgerlike militêre intelligensie van die grond af te kry? Wel, mens kan dit amper in daai verband stel en die inligting is beskikbaar. En ek dink ons het die vermoë om wettig op te tree, baie professioneel op te tree om daai inligting te bekom en dit in 'n georganiseerde stelsel te integreer sodat ons, ek wil amper sê, in 'n mode kan raak en dit is hoekom ons die loodsprojek in Bronkhorstspruit wil doen, waar ons die gemeenskap wil bemagtig met kennis. Onthou hulle werk na ure en tussen ure en deur mekaar, maar ons moet 'n georganiseerde stelsel kry sodat ons kan aanleer om inligtingsgedrewe operasies te voer, om dan behoorlike beplanning te doen
en dan operasies uit te voer, wat ook kostedoeltreffend kan wees. Ons het genoeg mense met die nodige kennis daar buite. As ons daai kennis integreer en daai kennis ontlyk, dink ek, glo ek, vas, het ons die vermoë om geweldsmisdaad die loef af te steek. Ja, nou Ian, ek wil vir jou vra, die teenargument wat 'n mens kry is, ons betaal in elk geval belasting, dis die staat se werk om na ons veiligheid om te sien. Hoekom moet ons wat belasting betaal nou ons eie tyd ook gebruik om by veiligheid betrokke te raak? Wat is jou antwoord daarop? Erns, ek dink om konteks rondom dit te skep is, as ons dan na Roland geluister het en wat hy gesê het en al die belangrike dinge, eerstens wil ek sê dat ons het nie 'n ander keuse nie, want die misdadiger het dit 'n oorlog van misdaad gemaak. So, dis nie oorlogspraatjies of baie mense wat vreeslik graag wil hoor dat ons hierdie tipe dinge sê nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan daaroor dat misdaad so groot krisis geword het in Suid-Afrika, dat dit letterlik 'n aanslag op ons gewone samelewing is. Die gewone mens wat sy belasting wil betaal, is ewe skielik amper, ek wil sê, in die kruisvuur tussen misdadigers. En dit is ons het nie 'n keuse maar om iets self te doen nie. Jy weet, ek het vanoggend was ons nou in Middelburg gewees met 'n kraanslegging vir nog slagoffers van plaasmoorde. En jy weet, ek hoor daar en na die tyd hoor ek mense wat sê, maar ons moet seker maak is apolities en goed. Hou op praat oor politiek. Ons mense word vermoor. Hulle word uitgemoor. Die hoeveelheid tonele waar 'n mens kom, waar 'n boer vir 9 ure lank of 5 ure lank gemartel is nie normaal nie. Weereens is daai ding van ons klassifiseer tussen wat is erg en wat is normaal, maar die punt is, in 'n huisroof in Gauteng, in 'n gewone stedelike gebied, sien ons partykeer dat daai roof maar 5 minute lank duur. Daai boer en sy vrou wat dikwels weerbare teikens is, dis ou mense of dis vrou alleen by die huis, word vir ure lank seer gemaak en baie keer dan doodgemaak aan die einde, en vir wat? Ons sien hierdie absolute stilswyg. So, dis eenvoudig. Ja, ons moet belasting betaal. Ek het nie 'n mandaat om vir mense te sê om dit nie te doen nie, maar ons het nie 'n keuse, maar om 'n ander strategie te maak werk nie. Om daarmee af te sluit, toe ons gisteraand in Bronkhorstspruit tyd spandeer het en bietjie met die gemeenskap gesels het, en ons praat oor 'n geïntegreerde inisiatief. Nou, daar's baie militêre en polisieeringsterme en al daai dinge wat ons kan gebruik. Die punt is net, ons gemeenskappe beskik oor 'n magte om inligting, eintlik inligting wat ons in inligting in moet verwerk. Iets wat operasioneel bruikbaar is. En ons kan dit doen. Ons beskik daaroor, ons het genoeg kennis, ons het genoeg mense. Die punt is, ons moet daai stelsel gaan vestig en dit is wat ons nou moet doen. Daarmee, ons het nie 'n ander uitweg nie. Ons kan nie aangaan teen die tempo wat ons aangaan nie, want tot dusver is alles wat ons doen reaktief. Almal het reaksiespanne, reaksiemagte, daar's 100,000 name vir die goed. Die punt is, ons reageer nadat iemand reeds seer gekry het. Ons moet die misdaad stop voordat dit gebeur, en ons gaan nie 'n hele veilige land kan skep nie, maar ons kan daarom veilige gebiede skep. Ja. Ek dink ons moet wegkom van die woord reaktief. As jy kyk na die taktiek wat die krimineel toepas, dis militêr van aard. En ek dink ons moet dit erken. As ons dit erken, gaan ons begin dink aan die regte optredes om dit teen te staan. As jy kyk na 'n plaasmoord wat plaasvind, wat 10 gewapende bendelede hierdie ding amper met presisheid, militêre presisheid uitvoer, dan beteken dit dat ons ernstig moet gaan kyk hoe ons hierdie teenstander gaan teenstaan wat betref hierdie taktiek. Ek het onlangs weer 'n geval gelees van 'n aanvaller wat geskiet was tydens 'n insident en of wat 'n stuk van sy klere agtergebly en in sy sak het hulle 'n geheuestokkie gekry wat foto's van die plaas en die plaashuis van binne en buite die huis bevat het. Jy sien wat interessant is, Ernst, as jy gaan kyk na die beplanningsproses en die uitvoeringsproses van so 'n aanval, dan is daar 'n redelike lang periode waar daar organisering plaasvind op een of ander plek, netwerking, en dan word 'n bende saamgestel, daar word verkenning gedoen, daar word beplanning gedoen, daar word instruksies uitgereik en dan word die operasie uitgevoer. Nou daai lang periode voordat die misdaadaksie gepleeg word, ons het nie beheer oor daai situasie nie en ons moet daai area binnendring. En ook die area binnendring waar die krimineel nadat hy hierdie operasie gepleeg het, in sy nabetragtingsfase en sy fase waar hy van gesteelde goedere byvoorbeeld ontslae raak, ons moet daai areas binnendring. En ons moenie veg
alleenlik teen die krimineel nie, met ander woorde teen die individue nie. Maar ons moet ook gaan kyk waar beplan hy? Waar word hierdie operasies geïnisieer? Hoe lyk sy bevel en beheerstelsels agter hierdie daad? En ons moet daai areas begin aanval. Met ander woorde, ek verwys daarna as diep operasies. Ons moet diep operasies begin voer. Waar die krimineel op hierdie stadium die handelingsvryheid het en die inisiatief het, moet ons dit bekom. En ons moet slim begin dink oor hoe ons dit kan pleeg. En ons het gisterand gesien in Bronkhorstspruit, die kennis, ons het die kennis in pag. Ons moet dit net ontsluit op 'n georganiseerde manier. En dit maak nie saak vir watter organisasie jy werk nie. Ons moet net saamwerk rondom 'n gemeenskaplike doel. Ek het begin die gedagte reeds formuleer as ons nou begin praat van die organisasie by AfriForum, AfriForum 911 wat verantwoordelik gaan wees hiervoor. Het ek gisterand vir die mense gesê, ek sien AfriForum as iemand wat regtig besorgd is oor die totale gemeenskap, swart en wit, maak nie saak watter geloof ook al nie. En dat julle die hoof sameroeper raak, die hoof rigtinggewer raak, die hoof integreerder raak en die hoof koördineerder raak van hierdie proses. En as mense dan rondom dit begin saamwerk en ons bemagtig die gemeenskap, gaan ons voldoende druk op die regering uit te oefen om beter landsbestuur toe te pas. Nou net 'n praktiese vraag net ten slotte. Die ou Suid-Afrikaanse weermag wat op die grens was, het honderde duisende troepe gehad en dit was voltydse werknemers om dit so te stel. Terwyl ons nou praat van 'n burgerlike samelewing en vrywilligers, is dit moontlik vir die burgerlike samelewing om so iets te doen? Daar's byvoorbeeld, ek dink so. Onthou net, 'n weermag is eintlik nie daar om sy mense te polisieer of om teen sy eie mense op te tree nie. Hy's daar om eintlik die soewereiniteit van die land te beskerm en sy mense te beskerm. Dit is die polisie se werk om polisieering uit te oefen. Maar ek sê in terme van die aard en omvang van die misdryf in hierdie land, die misdaad in hierdie land, is ons is verby polisieering. Dit het amper 'n militêre beslag gekry. En die gemeenskap word nie beskerm, voldoende beskerm deur die staat nie. Ek sê dit met alle eerlikheid. So wat moet die gemeenskap doen? Hy moet wettig, professioneel daai funksie vir homself begin vervul totdat die staat tot 'n besluit oorgaan om dit te doen, om mense te beskerm en die selfbehoud van minderheidsgroepe in ons land te verseker. Dis sy verantwoordelikheid, maar hy doen dit nie. Ons moet hom inderwaarheid dwing om dit te doen. Ek kan een beskou ons strategie inderwaarheid ook as 'n veranderingsstrategie. Met ander woorde, change management strategy, om mense tot hulle sinne te bring in hierdie land. En ons kan dit alleenlik doen as die gemeenskap hande vat en hulle besluit, ons gaan dit doen. Net om aan te sluit daarbey, daar was nou 'n peiling wat uitgekom het deur Statistiek Suid-Afrika, spesifiek oor aanranding, het hulle gesê, so rondom 5 jaar gelede het, as ek reg onthou, 93% van aanrandings was gerapporteer by die polisie. Verlede jaar was dit afnaam min of meer 45% toe, wat ook eintlik sê mense, daar's 'n ernstige probleem. Maar net ten slotte ons tyd is eintlik uit. Mense sê al lank AfriForum moet met die oud weermag-generaal skakel ensovoorts, maar die vraag nou eintlik is wat is jou oproep? Wat moet mense doen? Hoe raak mense betrokke? Ernst, kyk, ek dink ons is bevoorreg om al die kundigheid te hê van soos Roland byvoorbeeld om saam met ons te werk en so. Maar dit is bitter belangrik dat ons 'n gesamentlike strategie na kyk. Ons kan nie verwag van die weermag om nou ewe skielik net so 'n komando terug te bring nie. Die weermag, soos wat dit nou lyk, het nie die vermoë om baie van hulle eie take oordentlik te doen nie. En dit is, ek sê dit in alle eerlikheid. So daar's 'n nuwe prentjie wat geskets moet word. Dit moet 'n totale nuwe strategie wees. So ons sê vir mense, eerstens, raak betrokke by enige veiligheidsstruktuur. Ek gee nie om of dit 'n AfriForum struktuur is of nie. Raak net betrokke. Gaan praat met in landelike gebiede met die TLI of met Agri-SA as jy nog nie betrokke is nie. Raak net betrokke. Net deur dit te doen, gaan dit reeds 'n verskil maak. Maak seker daar's kommunikasiestrukture in jou gebied, dat jy met jou mense kan praat, dat jy kan weet as daar nood is en dat ons mense kan help. Die laaste ding, en ons sal dit in die volgende 2 tot 3 weke kommunikeer aan gemeenskappe en natuurlik AfriForum lede, is ons gaan toegang begin gee vir ons lede om misdaad aan te meld.
en as hulle enige insident aanmeld, kan ons daai inligting begin verwerk, ons kan dit verifieer. Sodra ons 911 of AfriForum 911 beheersentrum hierso aan die gang is, wat in die volgende maand moet gebeur, sit ons met 'n magdom inligting wat ons kan begin verwerk, sodat ons self kan help om die gewone burger se hulpbronne beter te bestuur. Want ek dink, dis 'n groot bekommernis wat ons het, is van, ek moet met my eie petrol nou weer vanaand 'n patrollie gaan ry, maar as ons presies weet waar die warm area is of die probleemarea, dan kan ons iemand direk so intoe stuur en dit gaan op sigself die misdaad uitstoot. En as ons inligting reg bestuur, gaan ons 'n baie groot hulp kan wees vir die polisie en die privaat sekuriteit-industrie. Ek wil net graag noem, jy het nou die woord generaal genoem. Vir my is hierdie nie 'n generaalsoorlog nie. Vir my is hierdie 'n gemeenskapsoorlog. Want die oorlog wat ons van praat, die oorlog teen misdaad, die stryd teen geweldsmisdaad, vind in die gemeenskap plaas. En ek is hier as 'n burger wat bekommerd is, as 'n gemeenskapslid, verskoon, as 'n familielid, as 'n oupa met kleinkinders. Dis hoekom ek hier is, maar met bepaalde kennis en insigte wat ek graag wil deel met julle, en ons het baie sulke kennis en insig in die gemeenskap. Ons moet dit net ontsluit en rig rondom 'n gemeenskaplike doel. En ek dink dit is die basis van die strategie wat ons wil ontwikkel en vestig. Dis eenvoudig eintlik. Want dit gaan daaroor dat ons 'n vermoë moet skep om onsself te beskerm. Ons moet onsself behoorlik organiseer. Ons moet bewuswording laat geskied in ons gemeenskap. Ons moet eksterne steun verwerf. Ons moet befondsing kry om ons te help om die paar dinge wat ons goed wil doen wel te befonds, soos byvoorbeeld die skep van beheersentrums en die bedryf van inligting om 'n klein offensiewe vermoë op die grond te sit sodat ons dit wettig en proaktief kan aanwend, en dan het ons die strategie in plek. Ek dink die kernboodskap is die hulpbronne is daar, ons moet dit net reg aanwend. Reg aanwend. Ja. Ian en Roland, baie dankie vir julle tyd. Ons sien baie uit daarna om te sien hoe hierdie plan uitgerol word en ook om saam met die gemeenskap en saam met mense van reg oor die land meer betrokke te raak en meer te doen om plaasmoorde en plaasaanvalle en gemeenskapsveiligheid oor die algemeen aan te spreek. Dankie, Ernst. Baie dankie, Ernst. Waardeer.